Llewellyn, jy het vir baie jare, ek dink jy het nog steeds, jou tronkkaartjie van 1985, wat jy nog steeds het. Hoekom het jy dit by jou gehou? Ja, ja, ek is maar een soort van een hoorde, sal my vrou sê, en dit beklei ook baie oor die jare, wat moet nou al weggegooi word, en wat moet nog gehou word. Maar ek self, daar die goed is vir my kosbaar, van dit laat die mens onthou, waar ons was, van baie opofferings wat baie mense gedoen het. Myne, sê ek altyd, is eintlik maar klein in vergelyking met ander. Maar daar is te veel mense wat ook wil hê, vergeet nou, jy weet, en beweeg aan. En aanbeweeg, natuurlik het ek aanbeweeg. Maar dit sê vir my elke keer waarvoor ek gestaan het. In 'n sin help dit my ook om ook myself van tyd tot tyd maar net weer te evalueer en te vra, wat is die beginsels wat my nou dryf? Hoe verskil dit van daardie tyd? En daarom sê ek selfs my SRC manifesto het ek nog, jy weet, met tikmasjien getik daai tyd en so aan. Want is ek meen is 40 jaar gelede, ons het toevallig ons ou SR-lede van daardie jaar 84, 85, het nou in februari, na 40 jaar, kan jy maar sê, het ons weer by mekaar gekom, net om mekaar te herinner waarvan ons kom, om ook mekaar se herinneringe in te vul, want jy weet, 'n mens kan nie alles onthou nie, en so daai kaartjies is vir my herinnering van waar ons was ook, hoe 'n mens terwille van jou oortuigings, jy weet, in die tronk beland het en so aan, en sê vir ons ook, of dit help my ook gedurig om die vraag te vra, was dit alles die moeite werd, as ek daai goed kyk? Dit is ja. Een van die vrae wat ek beslis het, want ek wil jou vra, as ek so terugkyk na Suid-Afrika, die demokrasie wat gekom het, en 2024 van jaar se verkiesing, ek gaan jou dit vra. Maar as jy so terugkyk, en jy kyk na 1985, jy is verhoor afwagtend, wie te verster in die Parel, ek kyk so na die aantekening was, dat jy onder, wat is ingevolge, binnenlandse veiligheid. Vertel vir kykers en vir diegene wat luister, wat die omstandighede was, met jou arrestasie, met jou aanhouding, waarna het ingevolge binnenlandse veiligheid, waarna jy dit verwys, want ons baie mense wat nie vertroud is met wat die omstandighede was, 1980, 82, 83, 85, almal onthou nie die 94, toe demokrasie aangebreek het vir Suid-Afrika. Nee, absoluut, Linet. Ek dink, my story, as mens net, sal nou nie alles vertel nie, maar as ek net bietjie my story gaan haal, ek dink in die ek het al 70s 76 toevallig vir die eerste keer universiteit toe gekom, want ek het in 75 in ons Londen gematrikuleer, en toe ek 76 by EWK kom, ek sal sê my politieke bewustheid was maar baie laag geweest. Is nie dat ons nie geweet het van apartheid, want jy apartheid beleef in elke vlak van die lewe en hierdie tipe van goed, maar jy het nie noodwendig die woorde gehad om die goed uit te druk nie. So 76 was regtig waar vir my, jy weet, die amper sê die geboorte van my politieke bewustheid. En so het ek aangegaan, ek het later 'n jaar of twee daarna, wat ons noem die bekeringservaring gehad. En toe worstel ek ook nou, weet, hoe raak die goed my as Christen spesifiek? En interessant genoeg, ek het as het ware so natuurlik gevoel, jy weet, 'n Christen kan hom of haar nie onttrek van die politiek nie. Dat juist my verstaan al van meet af van die koninkryk van God wat weier is aan die as die kerk, en as mens die Bybel begin lees, die waarvoor die koninkryk staan, geregtigheid, vrede en al die tipe van goed. So toe ek nou terug gaan universiteit toe in 1981 om my teologiese 6 jaar van teologie
teologiese studies te begin, toe is ek al redelik vir myself, jy weet, die goed gaan nie geskei word nie. Ja. Die teologie daai het dit 'n mens ook gehelp, jy weet, toe mense soos Allan Boesak het op die voorgrond getree, het ons net nuwe lense gegee om die Bybel te lees. En ek het weer eens dit gemaklik daarbey aangepas. Ek het nog nooit spanning daaroor gehad nie. Maar 84 en dit is altyd deel van my storie as ek juis dit vertel in Mei maand 1984 wat nou oor 'n paar weke presies 40 jaar gelede lees ek in die koerant van 'n jeugmaat van Oos-London, Cliffy Brown, uit ons kerk saam in jeug saam in dieselfde woongebied in Oos-London gebly. Ek het geweet Cliffy het die land verlaat om by kontroversies weer aan te sluit. Maar lees ek in 'n rapport daai oggend Cliffy Brown is doodgeskiet deur die veiligheidsmagte terwyl hy klaarblyklik besig was alleen of met ander op 'n sending daar in Natal wat toe nog nie KwaZulu-Natal was nie. En weet jy, Cliffy se dood het my geruk. Want ek het geweet hy het die land verlaat, maar Cliffy was so sagge aarde ou. Ek sê sommer, jy weet, dis 'n soort ouetjie wat elke ma sou sê jy kan daai kind my huis toe bring, jy weet, dis 'n goeie kind daai. En wat het vir Cliffy gedryf om daai besluit? Saam met Cliffy was daar ook Leon Meyer wat so 'n jaar of wat jonger as hy was, jy weet, in so aan ook van ons gemeente, ook van in ons Londen en so aan. En hulle twee het saam, Leon is later in Lesotho doodgeskiet. Maar Cliffy se dood het my as dit ware tot stilstand geruk met die vraag: wat doen jy vir die Cliffy Brown? Wie hy was, bereid was om sy lewe te gee. En ek, Lynette, ek spot altyd, ek sê, ek het my nie eens kon indink dat ek 'n wapen sal opneem. Ek is 'n sagte ou. Hulle lag as ek sê, ek kon nie eens 'n hoender slag. My pa het my verskriklik, jy weet, hoe kan jy nie 'n hoender slag? Jy weet, hy tipe van ding. My ma het, toe ek standaard 5 was, wou sy 'n ouetjie geld gee om my met my te beklei dat ek kan leer om terug te beklei, jy weet, want ek was te sag. Nou sê ek altyd as Michael Jackson en Paul McCartney se lied daai tyd bekend was, dan het ek daai tyd al gesê, mama, I'm a lover not a fighter, jy weet dit so aan. So wat doen ek in lig van Cliffy se dood? En dan kom ek, waar ek sê, toe kies ek maar die bankgat opsie. Ek staan vir studenteraad by IWK. Maar wetende, dat op kampusse soos IWK gaan jy ook, jy weet, die aandag van die veiligheidspolisie trek. En dit is presies wat gebeur het. Toe ons Augustus 1984 gekies word, 11 lede tot die SR by IWK, was dit ook die tyd van die regering se nuwe apartheid met die driekamerstelsel, die presidentsraad, jy weet, huis vir die wittes, die volksraad, die breines, huis van wat was ons gewees daai tyd, afgevaardigdes en so en vir die Indiërs. En ons moes onmiddellik, we had to hit the ground running, you know, want daar moet protes ingeteken word. Studente, kampusse, gemeenskappe moes gemobiliseer word teen hierdie. So ons, toe ek later studente te kan by Stellenbosch word, toe sê ek, joh, julle is gelukkig om oriëntering te oriënteringskampe. Ons het dit nie gehad nie. Ons moes onmiddellik aan die werk spring. En ons het daai tyd al gesien dat die kampusse is nie eilande in die te midde van die gewoel van die gemeenskappe nie. Ja. So, dis die agtergrond. Ons is skaars 'n paar weke in, toe word ek vir die eerste keer gearresteer en die algemene klag of aanklag was bywoning van 'n onwettige vergadering, jy weet, soos wat ons nog geprotesteer het en so aan. Daarvoor het jy nou verskyn en moes 'n boete betaal en gaan ons aan. So in die tweede deel van 1985, die eerste semester was redelik stil, die tweede semester begin met die dood van die Craddock Fall. En ons maak busse en 'n kombi, as ek reg kan onthou, ons gaan Craddock toe om daar die begrafnis by te woon
weer eens 'n moment, 'n groot moment, want daar het jy tasbaar die weerstand teen apartheid gevoel, maar daar het jy ook, ek dink altyd terug, en daar het jy ook dissipline geleer ten opsigte van die struggle. Mense was so gedissiplineerd, wetende dat jy weet jy moenie jy jou optrede ander in gevaar stel nie. Die begrafnis was vreedsaam, massas mense, maar jy weet niks klipgooiery of wat en so aan nie. So dis die agtergrond, kampusse voorheen etniese kampusse soos IWK en ander was deur die polisie geteken, leiers studente leiers was geteken. En daarom dus na die begrafnis begin die goed momentum optel in die land. Allan Boesak en andere wil in jy weet march pos moet doen vir Nelson Mandela te gaan uithaal as het ware, en so begin die veiligheidspolisie ook 'n klomp mense optel. Allan Boesak, hulle was gearresteer en hulle kom soek ook toe nou vir my, jy weet, by die koshuis om die laaste Vrydag in Augustus 1985, sal het nooit vergeet nie, maar op 'n manier kom ek weg, jy weet, en jy so vir 'n tydjie onderaan, keppie, donkerbril, loop nie alleen, slaap nie in jou kamer nie, en glo my vry, en dit is, moet 'n mens ook krediet gee vir die veiligheidspolisie, met hulle informers natuurlik, die dag, 10 September 1985, 'n Dinsdag, hoe vergeet 'n mens die goed, besluit ek, nee man, ek is nie 'n groot visie nie. Die ouens, alhoewel hulle vir Russell McGregor as general secretary van ons SR opgetel het en so aan, nee, ek is nie so groot visie vir myself. Daai dag besluit ek, ek loop alleen eetsaal toe, ek het nie 'n keppie en 'n bril op nie, glo my vry. Ek is in die eetsaal, wat toen redelijk nieuwe eetsaal is, waar al die studenten op campus, wat op campus gebleid geëet het, en daar kom die twee wit veiligheidspolisiemanne, reg het na my toe. Llewellyn MacMaster, nee, ek sê nog nee, hulle sê nee, maar yes. En die volgende vraag is, waar is jou keppie en jou bril dan vandag? Jy weet, en so aan. So, toe word ek nou in Posmo eerste, die ons het beskou as die notorious section 29 of the internal security, solitary confinement, no access to lawyer and family en wat ook al, in Posmo so vir 3 weke toe vry en daarna uit einde Oktober, daai selfe jaar weer, net voor die veiligheid voor die noodtoestand afgekondig word, toe doen hulle weer 'n sweep, aktiviste opgetel, Kersfees 85 sit ons in Victor Verster, eet lekker kos wat kolonel Witbooi daarom gereël het dat ons daar kos kry en so aan, kom uit, dan is het restriction orders, jy weet, ek moet aansoek doen, daai goed het ek ook nog steeds by my toestemming kry om na my ouers huis toe in ons Londen te gaan en sovoorts en sovoorts, en dan die laaste van die aanhouding sonder verhoor 13 Junie 1986, nou sit nie meer by SR nie, ek is finale jaar. Allan Boesak reël vir 3 van ons finale jaar studente om Switserland toe gaan vir 'n leierskap konferensie. Ek is hyper excited. Ek sê vir my broer, jonger broers en susters, sien julle vir Afrika? Ek gaan reg oor Afrika vlieg. Jy weet, en so aan. Net om op die ou DF Malan lughawe gearresteer te word. Jy gaan nêrens, jy gaan net gaan nonsens praat oor see. Linnet, ek was bitter, want ek het gevoel, julle onneem my 'n kans. Ek was excited. Maar nou ja, dis, maar soos ek vroeër gesê het, ek dink nie my opoffering is so groot nie in vergelyking met ander, maar dit is die goed wat 'n mens onthou. Benewens die feit dat jy tog 'n interessante lewe tot dusver gelei het, praat ek met jou met die konteks dat Suid-Afrika weer na die stembus gaan en verkiesing gaan hou in Mei maand, die 29ste Mei 2024. Jy kyk nou die hele tyd terug en ek wonder, jy praat en verwys na reëls en regulasies wat baie Suid-Afrikaners nie eers weet nie, nie vertroud is nie, want ons het in verskillende werelde geleef. Maar as jy nou terugkyk na die aande wat jy in daai selle was, toe jy wel in aanhouding was, kan jy nog onthou wat jou gedagtes en drome vir 'n demokratiese, 'n bevryde Suid-Afrika was?
Absoluut, absoluut. Nee, ja, mense het nogal genoeg tyd gehad om te dink, ek sê die eerste aanhouding in Polsmoor was solitary confinement, so jy is net in jou sel, 1 uur word jy uitgebring om 'n bietjie daar aan die binneplein op jou eie te stap. In Victor Verster het hulle uiteindelik ons toegelaat om deur die dag, jy weet, saam te wees en so aan. Dis hoekom ek ook verwys na die University of Victor Verster, van ons het met groot manne gesit, Dalla Omar en hierdie mense, so jy het politiek gehad, ons het selfs journalistiek ook gehad. Rashid Syria was een van die persone en Tossa lesse en so aan. Maar hier by 4:00 die middag word jy weer toegekap, dan is jy weer in jou sel tot môre oggend. En naweke selfs 'n bietjie vroeër ook. So jy by gedink. En een vraag vir my was natuurlik hoekom doen ek dit as Christen spesifiek? Die veiligheidspolisie het ook natuurlik daar ingezoom en vir my gesê jy is verskriklik dom. Weet jy, as hierdie ANC oorvat, hulle is kommuniste, jy die kerke gaan toegemaak word en jy gaan nie werk het nie, jy weet. So mense het gedink. Maar jy het gedroom oor 'n land op daardie stadium met die Freedom Charter 'n groot rol gespeel in die soort van visie wat 'n mens vir die land gehad het. Jy weet, South Africa belongs to all who live here. The doors of learning and culture shall be open en al daai tipe van goed. Maar dis veral ook die nie-rassige ideaal, non-racialism. We striving for a democratic, non-racial, non-sexist, you know, South Africa. Dit was ons droom. Dit is waarvoor 'n mens geleef en gestreef het. Ek meen, die UDF is in 83 gestig. En die interessante, iemand vraag my nou die dag ook, waar die skuif by IWK gekom van swart bewussyn, black consciousness na, jy weet, non-racialism. Ek dink ons kampusse was ook mos nog maar, jy weet, deel van die samelewing, van die breër soort van skuive wat gekom het. Maar die UDF het 'n groot rol gespeel, ook die, natuurlik die slogan, ja. UDF unites, apartheid divides, so ons het geglo, ons strewe na 'n nuwe Suid-Afrika toe, waar ons kan saamwerk, jy weet, waar die kleur van my vel nie, jy weet, gaan bepaal, maar die feit dat ek in die land is, dat ek bepaalde gawes het en so aan. En dit is vir my, jy weet, die een ideaal, as ek nou ook worstel en sê, dan sê ek, dit is die groot jammerte, dat die droom van 'n nie-rassige Suid-Afrika nie verwesenlik is nie. Ek en nou, Dr. Allan Boesak het hier in die vroeë 2000s, het hy iewers, was hy aangehaal, dat hy gesê, the ANC made me call it, you know, omdat ons geglo dat in die nuwe Suid-Afrika, ja, ons kan nie wegwens dat ons verskillende groepe is nie, maar dit gaan nie voorop staan, jy weet, en dat daar hierdie snaaksigheid nou sou kom van, you know, different degrees of oppression and therefore, you know, al daai goed. So as ek deesdae praat, dan sê ek sommer, wie het gedink Llewellyn MacMaster gaan nou so praat, wat concerned is oor die groep wat genoem word breinmense of wat ook al, jy weet, hulle posisie. So daai is vir my die een ding wat ek die meeste mee worstel. Ek het verlede jaar die geleentheid gehad op uitnodiging om by Tina Jumat se memorial service in Kimberley te praat, 'n ANC geleentheid. Hulle het vir my genooi nadat haar broer gesê het hulle soek iemand wat uit die 80s kan praat. Ook daar kom toe sit nog sommer comrade Llewellyn from the UDF, you know, and all. Maar ek het op die ouen net so kort tydjie gehad om iets te sê, en dis die punt wat ek gemaak het, deur te sê, Tina Jumat wou juist met my oor hierdie concern van haar gepraat het, wat sy genoem het, the national question, en my mede SR lid en opvolger as SR president by IWK, Leslie Maasdorp, het vir my gesê, ek en Tina het daai gesprek gehad, en dit was haar concern, en ek sê toe vir daai bijeenkomst, dat dit is 'n groot jammerte, dat die ANC as het ware afskeid geneem het van non-racialism. Ek meen, hulle sê dit nog, Ramaphosa sê dit, maar in praktyk is dit nie. En my oproep was het ware, of
aanklag, wat jy dit ook al wil noem, was non-racialism cannot be an afterthought after elections. All of a sudden you see, oh, we do not have enough minority groups. Let us, you know, co-opt. And this, as jy my vraag waar ek is, is dit een van my grootste teleurstellings, dat die droom het nie waar geword van 'n non-racial Suid-Afrika. As ons ja. Kyk na die manifest en die handves wat opgestel is, wat 'n rigtingwyser moes wees vir wat die ideale van gedoodgewone Suid-Afrikaners was. 'n Huis, lopende water, elektrisiteit, veiligheid. As 'n mens die Ashley Creels, die comrades wat gestaaf het vir Suid-Afrika en die demokrasie en die stemreg wat ons nou geniet, om na die posbus, die stembuste kan gaan op 29 Mei en te gaan stem, want daar's nou 'n demokrasie in plek, jy het nou 'n reg, jou stem tel. Wat dink jy sou die Vivian Matthies van ouds sê, die Esri Kreels, van wat Suid-Afrika nou is, en waarvoor hulle gesterf het en hulle lewens opgeoffer het. En nie net hulle nie, daar is veel, veel meer. Absoluut, absoluut. Ek wil maar sommer begin by comrades, jy weet, wat die mens nou mee praat, wat vir jou sê, Llewellyn, vir die eerste keer is ek nie seker of ek vir die ANC gaan stem nie. En as 'n mens kyk na, jy weet, ook uitsprake van veterane, selfs binne die ANC, dan is daar 'n groot ontnugtering. Waar dinge verkeerd geloop het, is die ander vraag, en ek dink daar seker boeke geskryf en daar word baie kommentaar gelewer. Maar vir my was dit, ons was almal so in hierdie euforie opgeneem. Ons was entoesiasties oor die nuwe Suid-Afrika, oor dat ons menswaardigheid teruggegee is of teruggekry het. Ons het daarvoor geveg. En die goed wat jy noem, breek dan nou dieselfde menswaardigheid af. Jy weet, dat mense nog steeds in gebreke ly, in die miljoene mense in Suid-Afrika. En dan sê jy vir jouself, dit is dan regtig nie waarvoor mense die hoogste prys betaal het in hierdie land nie. So ons het begin die krake sien, in die begin wou 'n mens nie openlik of in openbaar die ANC kritiseer nie, want jy wou ook nie in die hand speel van die sogenaamde counter-revolutionaries en wat ook al nie. So jy het stil gebly, maar meer en meer het ons gesien hoe mense selfs binne die ANC, jy weet, begin vocal raak en sê nou, this the struggle that we fought for has been derailed in a sense. Sommige sê, jy weet, die droom het 'n nagmerrie geword. En dit het net erger begin word. Tot waar ons nou is, jy weet, waar mense vir my vra, hoe kan 'n mens nog hoopvol wees vir die toekoms? So die lank en die kort is, dis nie waarvoor mense hulle lewe opgeoffer het nie, bereid was om bloed te stort sodat daar vryheid kan wees. So ek sê altyd, Linette, dat niemand het gedink dat in 30 jaar gaan ons al die probleme van apartheid en van kolonialisasie en wat ook al oplos nie. Nee. Maar voor die Vader moes ons verder gewees het. Dis wat ek voel. Hoe die struggle in die soeke na geregtigheid en demokrasie, hoe het dit jou keuses van 'n loopbaan, van 'n gemeenskap, van politieke uitlewing, hoe dit jou beïnvloed? Ja, soos ek vroeër ook gesê het, jy weet, vir my was daar van meet af in my Christelike oortuiging geen botsing, kontradiksie tussen wat ek geglo die Bybel voorstaan en die soeke na geregtigheid, na menswaardigheid, na ware vrede. Ek sê altyd, sommige sal nog sê, ek is 'n swak leser, maar ek tot op vandag
was die Bybel vir my as het ware die enigste maatstaf wat ek gebruik het, motivering wat ek gebruik het om te staan vir wat ek gestaan het, om te veg vir waarvoor ek geveg het, om steeds te staan by daardie dinge. Want toch, laat ons eerlik wees, as jy selfs kyk na comrades wat baie sterk marxisties of wat ook al was, hoe hulle toch maar verander het, jy weet, en die kapitalisme omarm het, en jy weet, begin kyk het na hulle self en so aan, en hier sit jy wat jouself nou nog ewige activist noem, en jy kan nie saam praat, jy kan nie saam aan die tafels sit nie, maar dis okay, because I never did it for others, I never did it for you know, for self-interest, self-enrichment, so I'm okay with that. En dit is vir my die belangrikste, is een van die beginsels in my lewe, wat ek ook al deurmaak en so aan, om te sê, moenie dat ander mense se optrede jou van jou eie oortuigings, jy weet, ontneem jou eie oortuigings nie. So ek staan nog steeds vir wat ek staan. My manifesto van 1984 het my geguide, dit guide my nog steeds, om te sê, dis waarvoor ek gestaan het, en dis waarvoor ek steeds staan. So, daar is altyd in ons kerk en in kerke die spanning gewees tussen, jy weet, betrokkenheid al dan nie. Mm. En mense, ek onthou my eerste gemeente, het die familie aangedui, hulle kan nie langer in die kerk bly, daar in die Llewellyn, want ek preek te veel politiek. En ek het na hulle toe gaan pastorale besoek, om na hulle te luister. En hulle het gesê, nee, jy weet, hulle, ek moet meer bekering preek, en dit en dat en hulle. Nou, soos Allan Boesak ook gesê het, mense sê dit, maar as jy begin sê, waarvan mense hulle bekeer, dan so wat ek vir hulle toe kon sê, weet julle wat, my bekering is vir my ook belangrik. En weet julle wat, my geloof was getoets, toe daar in die tronkcelle sit, moes ek myself afvra, wat doen ek hierso? En ek sê vir hulle, ek het uit elke een van die situasies gekom, en sterker in my geloof gevoel. En dit is my getuienis vir julle. So ons, julle kan verskil van my, maar net dat julle weet, wat ek verkondig, glo ek, is die woord van die Here, en al sy implikaties en facette, nie a kies van wat ek uitsluit, en hoe ek, soos Paulus sal sê, mense in hulle gehoor wil streel nie, maar hoe om die volle evangelie te verkondig. So, daarvoor staan ek nog steeds vandag. De Afrikaners gaan stem in Mei maart vir, na 30 jaar van vryheid, van demokrasie, van die beloofde land, nee? En allemaal sy interpretatie van wat die beloofde land nou sou wees verskil. Ek hoor dikwels deesdae Afrikaners, maar christene, moslims, jode, wat sê, weet jy, vir jare het ek vir die land gebid. Vir jare het ek die beskerming van God gevra vir die president en vir die regering en so meer en so meer. En sê dan, luikjels, ek bid nie meer vir hulle nie. Dan is daar sommige wat ook sê, ek bid vir hulle verval. Wat sê jy as theoloog, as godsman, wanneer daai soort gesprekke om jou woed? Ja, nee, dit is beslis een van die worstelvrae vir 'n mens. Ek dink in 'n sin haal ons dubbels vir weile aartsbiskop Tutu aan, wat alreeds, jy weet, voor sy dood al in die richting begin praat het, dat soos wat ons gebid het vir die val van die apartheidsregering, het die tyd dalk gekom dat ons moet bid vir die val van die huidige regering. En dit is natuurlijk een swaar pil, en hy is deur die ANC ook daarvoor gekritiseer. Maar dis precies as een mens ernstig is in jou geloof, en jy sê, Jesus Christus, en dit waarvoor hy gestaan het, waarvoor hy gesterf het, is ons rugslyn, ons rugsnoer, dan kan jy nie anders as om, wanneer jy bid, vir jouself te begin sê, ek moet baie spesifiek bid. En dan
bid jy nog steeds vir laat u koninkryk kom, omdat jy glo dat selfs toe Jesus die koninkryk van God, en dit speel natuurlik, so jy weet, 'n groot rol in sy eie ministerie terwyl hy op aarde was. Selfs die gelykenisse wat hy gemaak het, die koninkryk van God is soos, en hy het dit gedemonstreer in sy eie botsinge en verskille met die godsdienstleiers van sy tyd, ook met ander, maar hy het ook riglyn gegee soos gee aan die keiser wat hom toekom, jy weet, in God, jy weet, hy, so ons weet ons moet bid vir die regering. Ek bid nog steeds vir hulle, vir wat ek noem goddelike wysheid, goddelike insig, goddelike onderskeidingsvermoë. So ek is, as ek eerlik is, ek het nog nie begin bid vir die val van die regering nie. Ek sê dit, dat dalk het tyd geword dat die ANC geskok word by einde van my se verkiesing, want voor die Here kan hulle ook nie so aangaan. Weereens, regte goed op platform sê, almal het dit gedoen, selfs Zuma het dit gedoen, regte goed in die speeches wat vir hulle geskryf is, dan sê hulle die regte goed. Maar wat ons ervaar het, en wat miljoene mense ervaar, is nie dit nie. Terwille van dit, moet een mens dan begin sê, of die vraag vra, baie meer ernstig, moet ons nie bid. As jy nie wil die woord val gebruik nie, dan bid vir verandering in regering. Altoe begin met 'n V. So. Ja. Hey, ek wil aansluit by die V. Ja. Want baie sê ook vir my in gesprekke, hoe bid ek vir vergifnis vir wat my aangedoen is? As jy so terugkyk op jou lewe, en sedert 1985, toe jy gearresteer is en in aanhouding was, en waar jy nou staan, en jy kyk na wat gebeur het, nie net met jou nie, maar ander Suid-Afrikaners van oor die grense heen. Wat bid jy in terme van vergifnis? Hoe benader jy dit? Sê jy net, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie? Is dit wat Suid-Afrikaners nou bid? Ja, nee, daai punt het ek al mee geworstel, soos ek ook vroeër genoem het, vooral in 1986, toe ek nou een stuk bitterheid gevoel het, dat ek ontneem is van een geleentheid, jy weet, om oor see te gaan. Jy weet, vir ons was ons nog groot, dit was nie vanselfsprekend, ons het nie vakanties oor see gegaan nie. So om so geleentheid te gekry het, was groot. En ek het een bitterheid gevoel, en ek moes daar worstel oor hoekom ek in die stryd is. En toe het ek, jy weet, die saak uitgemaak en gesê, dit gaan nie daaroor om bitter te wees nie, want ons wil juist deur die stryd 'n nuwe Suid-Afrika vestig, waar haat en jy weet, daai tipe van goed nie plek sal hê nie. So ek het baie minder geworstel met vergifnis oor daai goed, want miskien is dit, soos ek ook vroeër gesê het, omdat ek gevoel het, is iets wat ek deurgemaak het, is nie so erg nie, jy weet. Ander mense, as ek nou vat, byvoorbeeld Steve Biko se vrou, nê, iemand wat juist jy weet, so sterk uitkom. Ek probeer nou dink, is ook nie die kredik voor nie. Maar hoe dit ook al sê, mense sukkel. En miskien is die diepte van hulle pyn speel 'n rol. Ek dink in 'n mens se persoonlike lewe ook. Ek, in die pastorale sorg aan mense kom jy agter hoe dieper die pyn, hoe moeiliker dit vir mense is. Ek het pyn gevoel, maar ek het vir myself gesê, dis nie so erg nie. So ek moet ook as predikant, want toe 94 kom, toe is ek al reeds predikant. So ek het daar ook al besef, maar ek is 'n draer van hoop. Ek is 'n instrument, selfs wanneer mense om jou negatief is en wanhoopig is, moet jy hoop verkondig. So daai ding het nogal vir 'n mens gedryf deur jou bedieningsjare van net oor die 36 jaar, jy weet, om te sê, but you know, if I want to be an instrument in the hand of God, then I
soos ons sê, my channel, the channel must be clean. So ek, jy moet dit uitsorteer vir jouself en jy sê, maar dis soms met heilige woede wat jy goed sê en bid ook vir die Here. Ons het gepraat van heilige toren, jy weet, en so aan. So vir my help het die psalms altyd gehelp om nie watte om jou emosies te sit nie, maar om vir die Here te sê, Here, ek is kwaad. Ek is kwaad vir hierdie goed wat aangaan. Ek is kwaad vir hierdie korrupsie. Ek is kwaad, Here, vir mense wat hulle posisies misbruik. En jy kan dit uitspreek en ventileer. Dit help my baie. Jy weet, en soos die psalmdigter ook elke keer, dan sluit hy weer af en hy sê dankie vir die Here en so aan. Maar daai ruimte is daar om dit te doen. Ek dink as mense ook leer om so te bid, dan sal hulle ook meer bevryding ervaar. Want baie mense dink nog steeds, jy moet vir God net die mooie woordjies gee, jy weet, en so aan. So daar is heilige woede soms by 'n mens. En mense wat daarmee sukkel, ek het absoluut begrip vir hulle. Jy het net nou verwys na biskop emeritus biskop Desmond Tutu. En hy was gesien as 'n ware as 'n profeet, as iemand wat met die een hand seën kon uitspreek, maar ook vermaning en oor versigtigheid kon predik, as amper as 'n waarskuwing vir dat jy niks as het ware en as vanselfsprekend moet aanvaar nie. Is daar binne die Suid-Afrikaanse politiek of selfs binne die geloofsfeer in Suid-Afrika tans so, ek dink aan Credo Mutua ook, so 'n stem wat vir Suid-Afrikaanse kiesers, burgers kan sê, neem dit in ag as jy na die stemlokaal gaan. Ja. Dis nogal iets wat ek het verlede week was ek in 'n vergadering by die Westelike Provinsieraad van Kerke waar ons byvoorbeeld daaroor gepraat het. Kyk, in die geskiedenis was die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke hier in die Wes-Kaap, die Westelike Provinsieraad van Kerke was op die voorpunt en het regtig mense gehelp. So ek was nou 'n paar keer uit om voter education te doen en dan verduidelik jy ook vir mense hoekom ons dit doen. Ons kan nie noodwendig vir mense sê vir wie hulle moet stem nie, maar dat hulle moet stem. Maar die vraag het tog ook opgekom, moet ons nie tog mense nog 'n trekkie verder help en te sê hier is 'n paar goed wat julle kan gebruik, jy weet, as om te evalueer, om as jy luister na die politieke leiers, as jy hulle manifestos lees, kyk na hierdie paar dinge, is dit daar, jy weet, wat vir jou gemaklik, want die feit van die saak is, mos nie een van hulle is perfek en volmaak nie, hulle kritiseer mekaar en so aan, maar nie een is volmaak nie, maar wie kom naaste aan dit waarvoor ek staan, laat my sommer nou dink aan, toe jy nou as jongman nou begin dink het aan vrou vat, jy weet, dan het jy mos nou jou ideale vrou daar gehad. En ek lag altyd, ek sê, ek het ook so, jy weet, van die figure af tot die wat ook al het jy nou vir jouself gesê, sy moet so lyk. Nou lag ek, toe ek myself in die spieël kyk, toe dink ek, maar koot, jy is dan ook eers volmaakie, wie gaan vir jou vat, as hulle nou volmaakte man soek, en dan gaan jy nie tol, soos ons sê. So dat's nie 'n perfekte politieke party nie, maar die stem om dit te doen, Allan Boesak op die oomblik is weer 'n sterk stem, ook nie weer sonder kritiek nie, jy weet, sommige wat nou sal sê, hy vaar te sterk uit teen Cyril, jy weet, en so aan, maar die stem is nie meer so duidelik van die kerk, soos in daardie tyd nie, daar is te veel stemme, ook vanuit kerk, geloofsgemeenskappe uit, en min prominent is wat uitstaan, jy weet. Ons het net nie meer daai soort leierskap nie. En dis ook 'n vraag, jy weet, wat ons mee worstel, en ek baie keer gevra word, maar die kerk se stem is stil. Daar is nie meer daai profetiese stem nie. Dit moet ek gereeld hoor. En dan kan ek nou vir mense sê, maar ek is nog betrokke, maar ek is nie Allan Boesak nie, ek kry nie daai nuusdekking wat hy kry nie. Dis om ek moet maar my eie Facebook gebruik om vir mense te sê, hallo, ek is besig, ek march, ek is daar, en so aan, but it's not enough, you know, mense soek 'n sterker stem om vir hulle te lei. Dis wat een
ou jeugmaat, ons noem ook onszelf die ewige jeug, om onszelf te troos dat ons nie eintlik so oud is nie, maar nou ja, hy sê ook in sy kritiek vir my, hy sê, maar Llewellyn, julle sê niks nie. Ek soek my geestelike leiers wat vir my sê, terwyl ons nou weer sê, nee man, jy moet self jou mind opmaak, maar daai gevoel is daar, ons soek die leiers wat ons kan volg, wat sê, so spreek die Here soos profete van oud. Die profete wat ons vandag kry, weet jy, het hulle eie agendas. Is profete wat, as 'n mens so ver wil gaan, mense eerder uitbuit, jy weet, met die soort van profesie wat hulle, en dit verskraal tot persoonlike geluk, jy weet, persoonlike rykdom en al die type van goed, terwyl die profete van die Ou Testament wat ons gevolg het, sosiale geregtigheid was sterk, jy weet, en hulle die volk van die Here telkens, as 'n mens kan so sê, geruk in hulle godsdienstigheid en gesê, nee, die Here stel die belang in julle gebede en julle dien nie, gaan en staan vir reg, verdedig die regsaak van die weduwee en die wees, en die armes en die vreemdeling. Dis wat die tradisie kom ek uit. Hierdie nuwe profesie is 'n storie vir 'n ander dag.